Vriende, families, Frikkies, Felicia's en Vrystaaters. 'n Vinnige PSA vir al die ouens daar buite. Guys, voordat jy 'n girl vra om te sokkie en kind of insist daarop, dink aan die volgende. Eerstens, het jy ritme? Dink gou terug toe jy op skool was, het jy met die revue heel agter gestaan en die bewegings gedoen of was jy voor in die koorleier wat die bewegings gedoen het dat al die chommies agter jou volg? Nog 'n ding, situational awareness. Ouens, as jy 'n girl vra om te dans, jy is vreemder as 'n Uber-drywer. Onthou, as dit iemand is wat jy nou net ontmoet het, die girl vertrou jou om te kyk waar jy gaan, want sy mission agteruit terwyl jy vorentoe skoffel. Which is totally fine, but be aware of the space, mense. Moenie net gaan en iemand swaai aan 'n ander persoon en hulle harsingskring gee nie. Nog 'n ding is skatting. Nou, die boere is goed hiermee. Gewoonlik is dit nou plantseisoen tot so Januarie en dan Februarie, Maart, dan doen hulle oesskatting. Hulle kan net crop so kyk en hulle weet wat gaan daar gebeur. Moet asseblief om Vader se naam nie iemand kies wat jy nie kan skat of jy haar kan dip en kan terugbring op nie. Asseblief. You are embarrassing yourself and her en nou gaan sy nooit weer met iemand dans nie. En dan 'n laaste ding, kan jy al skuim piepie? Die rede hoekom ek dit sê, is as jy al skuim kan piepie, dan weet jy, okay, I'm a man and I can take it on the chin as sy vir my sê nee. Ek kan na die tyd dan na haar vriendin toe gaan en met hulle gaan chat of haar vra om te dans of ek kan vir my by Burger King na 'n padstal aand uit 'n roomys gaan kry. So for the love of Listerine, nadat jy gekots het, dink aan hierdie vier vinnige punte en neem dan 'n besluit.